Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is reg vir hierdie Woensdag. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie vir hierdie nuwe Woensdag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, ons kan nie anders as om U te loof en te prys dat U vir ons met nog 'n Woensdag geseën het nie. Dankie liewe Vader vir alles wat vandag voorlê. En liewe Here, dankie vir u hand van rus oor ons deur laasnag. Baie dankie, Here. Vader, my gebed is dat elke een se dag positief sal wees. Ek bid dat elkeen goeie moed sal hê deur hierdie dag. Vader, ek bid dat wat hulle hande vind om te doen, mag dit goeie vrug afwerp. Liewe Here, mag hulle sukses behaal in hulle arbeid in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir wat ook al vandag voorlê, dat elkeen krag en wysheid sal hê in Jesus Christus naam. Vader, vir vanaand bid ek dat elkeen 'n soete nagrus sal hê. Liewe Here, mag elkeen goeie rus inkry en ek vra, liewe Here, dat U asseblief enige gedagtes, enige stemme wat nie van U af is nie, stil sal maak in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir U hand van kalmte en rustigheid oor elke boetie en sissa terwyl hulle slaap in Jesus naam. Vader, ek bid dat U elkeen sal beskerm tydens hierdie dag en dat U ook asseblief U hand van veiligheid oor elkeen sal hou vanaand, asseblief, Here. En Vader, dan kom ek na U toe en ek bid vir elke selgroep wat vanaand bymekaar kom, aanlyn of fisies. Ek bid, liewe Here, dat U teenwoordigheid, liewe Here, die atmosfeer sal lig. Ek bid, liewe Here, dat U Heilige Gees sal beweeg tussen die kinders. Ek bid in Jesus naam dat iets oopgebreek sal word in elkeen se hart vanaand. Ek bid, liewe Here, dat lewens aangeraak sal word, harte sal verander in Jesus naam. En ek bid, liewe Here, dat U die fokuspunt sal wees van elke byeenkoms, dat U die middelpunt sal wees. Asseblief, Here, wat daar ook al is wat elkeen van ons wil verhoed om 'n geseënde aand te hê saam met ons mede boetas en sissas, bid ek, liewe Here, dat ons dit voor U sal neerlê en dat dit van ons sal wegverwyder word in Jesus naam, Here. Asseblief. Dankie vir elke leier wat hulle tyd opoffer en hulle tyd eenkant sit om hierdie groepe te lei. Dankie, Here. Ek bid U hand oor elke een van hulle in Jesus Christus naam. Vader, ons is lief vir U en ons is niks sonder U nie. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.